Die wêreld waarin ons lewe, het ons maar net gekry. Ons is maar net hierso. En elkeen van ons dink ons weet wat hier aangaan. En dan op die volgende dag dan dink jy ek het nie idee wat hier aangaan nie. En dan soek ons dan maar weer, dan vind ons weer iets. Dan gaan ons weer so rukkie aan en dan sien ons weer ek het nie idee nie. Want daar is net een bron met waarheid. En dis die woord van God. En dis die woord van God, nie een van ons interpretasie van die woord van God nie. Jy weet, hy het gesê, en dit is opgeskryf, en ons het 'n volmaakte boek, waarin ons kan gaan lees. En daai waarheid in daai boek maak ons vry. Of as ons nie daai waarheid ken nie, en nie daai waarheid lees nie, is ons nie vry nie. Nou om te sê daar is twee koninkryke is 'n aanname. So ons moet dit kan bewys. So ek wil begin met Johannes 18 vers 36. Yeshua antwoord, hy sê my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Nou Yeshua staan voor Pontius Pilatus. En Pontius vra vir hom, verdedig jy nie jouself nie? Hulle sê jy's 'n koning. Hoekom verdedig jy jouself nie? Dan sê hy hierdie woorde wat ons baie mooi moet oplet. Hy sê my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Wat beteken dit? Hy het 'n koninkryk, maar dis nie hier nie. Maar waar is ons? Ons is hier. Yeshua was hier gewees. Daai tyd toe hy met Pontius gepraat het, was hy hier. Toe sê hy, hierdie plek waar julle is, waar ek nou is nie my koninkryk nie. Nou is ons hierso. So is ons in sy koninkryk. Is ons in Yeshua se koninkryk? Nee. Ons is in iemand anders se koninkryk wat nie syne is nie. Dit beteken daar's twee koninkryke. So hy sê, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het, dat ek nie aan die Jode oorgelewer word nie, maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Nou het moet ons so ruk om te sê, ek lewe in 'n ander koninkryk as God se koninkryk. Want ongelukkig leef ons met die idee, ons word gebore in God se koninkryk. Ons word gebore in 'n koninkryk waar hy heers. Maar hy sê self, nee. Pontius, jy besluit, nie ek nie, want my koninkryk is nie vir jou nie. Ons sê ook baie keer, iemand het die pad byster geraak. Hy is die wêreld in. Ironies, ons word gebore in die wêreld. Jy kan nie die pad byster raak nie. Jy is op die verkeerde pad gebore. 'n Ander illustrasie, 'n bewys, die beeld van Daniël. Hy lê die beeld uit van Nebukadneser en hy sê, Nebukadneser, jy is die koninkryk van die kop van goud. En na jou kom 'n ander koninkryk. En na jou kom 'n ander koninkryk. En na jou kom 'n ander koninkryk, die vierde ene. Dis koninkryke. Hy sê, maar na die vierde koninkryk kom die koninkryk van God. Ons ken daai gedeelte, die klip wat losgekom het en hy het die beeld getref aan sy voet en hy het al die koninkryke vernietig. Dit moet nog gebeur. So waar trek ons? Aan 'n ander koninkryk as die koninkryk van God. Wat moet ons so, oh wow, gedagte gee om te sê, ek het gedag God is in beheer. Ek dink is sy koninkryk. En nou sien ek dit is nie so nie. Ek sien sy koninkryk is nie van hier nie.